Ek hoop jy het 'n lekker nagrus agter die blad en dat jy reg is vir die dag. Ek is op pad na Laerskool Seudien toe hier in Kuruman en ons gaan vandag gesels oor aanlyn veiligheid, TikTok, Snapchat, Roblox, al daai goeters. Ek kry baie keer vrae van mense af wat sê, "Nadine, maar hoekom praktiseer jy nie as prokureur nie?" Ek gaan dit gou-gou vir jou antwoord. So daar is van my kollegas wat 'n fantastiese job doen daarvan om kinders te beskerm en te litigeer om hulle te beskerm. Maar my werk op hierdie aarde is bietjie anders as dit. Ek sien dit as ek litigeer en ek praktiseer, kan ek een kind beskerm. In dieselfde tyd wat ek een kind kan beskerm, kan ek 1000 kinders toespreek. Prevention is always better than cure. So dit is hoekom ek besluit het ek gaan die ander roete volg en nie praktiseer en een kind red in die tyd wat ek dalk 1000 kinders kan inlig en toerus en regmaak en gereed kry vir die lewe daar buite. My trefwyte is massief op hierdie manier. So die tyd wat ek spandeer, spandeer ek aan 1000 kinders in plaas van aan een kind. Maar daar litigasie nodig is en dat ons prokureurs nodig het om te praktiseer en in howe te wees en vir kinders se regte te veg en hulle te beskerm, is absoluut die waarheid. Maar my werk lyk klein bietjie anders. En dankie vir die voorreg om julle kinders te kan help en te kan probeer help toerus vir hulle virtuele wêreld en hulle grootmenslewe. Liefde, Nadine.